Hi, môre. Hier is ons weer. Dis lekker om hier te wees. Ek voel lekker by gees. Hier is 'n mooi skrif, weet jy? Dis 'n lekker, lekker, lekker skrif. Luister wat sê die woord van die Here vir ons in Filippense 4 vers 6 en 7. Wees oor niks besorg nie. Maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smekinge met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, vers 7 sê, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Die engel sê, don't be anxious for nothing. Dit laat my goed voel. Ek seker vir u ook. Hey, wat luister vandag? Wees oor niks besorg. Maar laat die vrede van die Here wat alle verstand te bowe gaan, u deel wees. En die Here sal die seën. Sy vrede sal vir u grootste wees. Kom ons wees sterk in die Here. Kom ons staan op sy woord. Sy vrede is ons hulp vandag. Here, dankie vir hierdie mooi skrif. U vrede wat alle verstand te bowe gaan. In u heilige naam. Amen.